Liewe vriende, ons tema is versorging van speenoud tot stokoud. Psalm 37 vers 25. Ek was jonk en ek het oud geword, maar nooit het ek 'n regverdige verlate gesien of dat sy nageslag brood soek nie. Hierdie woorde kom uit die hart van 'n ou man, koning Dawid. Dit is nie jeugdige opgewondenheid nie. Dit is ware wysheid van die grysheid. Ek het lank geleef. Ek het baie gesien. As jong skaapwagter het hy in die veld beleef hoe die Here sorg. Toe hy teen Goliat moes veg, het God gesorg vir 'n nietige slingervel. Toe Saul hom wou doodmaak, het God hom beskerm. Toe hy in die grotte moes wegkruip om te oorleef, het God hom daagliks onderhou. Toe hy in sonde val met Batseba, het God na sy belydenis hom vergewe en volkome herstel. Dawid getuig dat God nooit sy kinders in die steek laat nie. Dit is nie 'n teorie nie. Dit is 'n ervaring. Dis nie wensdenkery nie. Dit is Dawid se belewenis van geloofsvertroue teenoor jonk en oud. Geen mens se lewenspad is gevrywaar van probleme nie. Niemand het 'n waarborg teen rampe en swaar tye nie. Soms slaan dit onverwags op ons toe, soos 'n weerligstraal uit die niet. Ons almal het al beleef hoe drome, ideale, ambisies en vooruitsigte soms in skerwe aan ons voete lê. Daar is vandag jong en ouer mense stemme wat vinnig moed verloor. As dinge skeefloop, is die vraag: waar is God? Dan fluister Dawid, die gryskop geloofsheld: wag net. Hou aan vertrou. God is nog nie klaar met jou lewensverhaal nie. Aan die einde van koning Dawid se lewe maak hy 'n wonderlike opmerking oor die sorgsaamheid van die Here. Hy beloof nie gelowiges word altyd ryk nie. Maar hy ervaar die versorging van die Here wanneer dit nodig is. Soms gee hy in oorvloed. Die meeste van die tyd gee hy net genoeg vir vandag. So leer hy ons om in geloof van oomblik tot oomblik te glo. Die Here beloof om te sorg. Daarom moet kommerplooie ons nie onderkry nie. Ons moet die lewe glimlaggend in die oë kyk. Benader die toekoms met sy geleenthede. Ook jou toekoms in 'n volle geloofsvertroue. Daar is iemand wat alles weet en my in sy hand hou. Die Here God versorg jou van speenoud tot stokoud. Amen. Laat ons saam bid. Here, dankie Die ervarings van Dawid en dat ons kan leer dat daar niks gebeur wat U nie met ons deurleef en deurworstel nie, dat die lig altyd weer skyn. Dat ons weet of ons oud of jonk is, die Here sorg vir ons en dat hy ons nageslag sal seën en versorg. Dis buite ons beheer, dis buite ons reikafstand. Maar ons vertrou U in die tye wat kom. Ons bid dit in Jesus se naam, ons Here. Amen. Die Here seën jou op 'n wonderlike manier. Maar hy sorg ook. Al is dit net oomblik vir oomblik. Dit is genoeg. Amen.